Dit is my so lekker om vanoggend met Steven Petersen te gesels. Nou, hy is die eienaar van Work Accident Support en ek en hy is hier om jou te laat weet en jou op hoogte te bring alles wat jy van jou lone daar op die plaas moet weet. Steven, baie welkom hier by Groot Plaas. Baie dankie. Jaarlikse lone vir 2024 wat by die vergoedingsfonds verklaar moet word. Ons almal weet dit. Maar ons weet ook daar seker sommige mense wat nie weet nie. So sê vir my, op wie is hierdie kennisgewing van toepassing? Ja, kyk, dis seker een van die belangrikste kennisgewings vanaf die vergoedingsfonds aan besighede daar buite. In terme van die wet op vergoeding vir beroepsbeserings en siektes, moet alle besighede, insluitend natuurlik produsente, moet geregistreer wees met die fonds om hulle werkers te dek teen enige werksbeserings en dan natuurlik moet hulle lone verklaar om die versekering te betaal. So dit praat met enige besigheid daar buite wat ten minste een werker het en wat lone betaal aan die spesifieke werkers. Jy praat nou van werkers. Watter spesifieke werkers sluit dit alles in? Ja, so dit is enige permanente, enige tydelike werker, enige kontrakwerker of seisoenwerker, maar dit sluit ook natuurlik werkende direkteure wat 'n salaris vanaf die besigheid kry. Vind jy partykeer dat mense dalk dink as hulle nie mense permanent aangestel het nie, dan hoef hulle nie lone te verklaar nie. Hoe werk daai denkwyses? Ja, en dit is 'n vraag wat baie opkom want byvoorbeeld in terme van werkloosheidsversekering, so daar moet werkers 'n sekere aantal ure per maand werk om te kwalifiseer vir daardie voordeel. Maar in terme van hierdie wetgewing moet alle werkers wat ten minste 'n loon of 'n salaris ontvang, ongeag hoeveel ure daardie persoon werk, daai lone moet ingesluit word wanneer die lone verklaar moet word en natuurlik kan hy werker aanspraak maak op enige voordele in terme van die wetgewing. Nou vertel my, vir watter tydperk moet produsente die lone verklaar? Kyk, as ons nou praat van wanneer af eerstens wanneer dit verklaar moet word, so dit is vanaf 1 April nou 2025 tot en met 30 Junie. So 'n persoon sal nie nou op die stelsel kan gaan om dit te verklaar nie, want die stelsel gaan eers oop vanaf 1 April. En dan as ons nou praat van die tydperk van wanneer, so dit is nou vir die tydperk wat die lone uitbetaal was vanaf 1 Maart 2024 tot 28 Februarie 2025. So alle lone wat uitbetaal was deur die besigheid, dit moet nou verklaar word vir daardie periode. En natuurlik waarop hulle ook moet agslaan. Daar is 'n sekere bedrag wat 'n maksimum wat werkgewers nou moet kyk. So enige persoon wat meer as byvoorbeeld as ons nou kyk na die huidige finansiële jaar, wat meer as R597,000 ontvang het, so dan die hoër bedrag moet nie verklaar word nie, maar slegs tot en met daardie bedrag van hulle gaan te veel geld betaal as byvoorbeeld 'n werker het byvoorbeeld sê R700,000 per jaar verdien. So dan moet hulle nie die R700,000 verklaar nie, maar die bedrag tot waar dit die maksimum is. Vertel my, ek sit en dink nou, mense wat elektroniese betalings maak, lone elektronies betaal of kontant betaal. Daar's natuurlik 'n verskil in wat mense op die boeke het of nie op die boeke het nie. So, hoe dink jy die onus lê 100% op die eerlikheid van die besigheid? Ja. Nee? Dit natuurlik ja, Natuurlijk. En ek meen wat hulle ook moet natuurlik seker maak, kyk byvoorbeeld hulle gaan nou byvoorbeeld verklaar dit is bedrag, maar die vergoedingsfonds het die mag om na jou toe te kom om te vra, maar weet jy wat, jy het nog gesê jy het die bedrag betaal. Gee vir ons byvoorbeeld die bewyse dat jy wat jy dit wel uitbetaal het. So daar is wat die vergoedingsfonds self kan terugkom om te vra, maar gee vir ons die nodige bewyse want laat hulle kan oortuig wees dat dit wel die korrekte bedrag is, ja. En doen hulle dit? Wel, in baie kere kry hulle inspeksies vanaf die departement en ook die vergoedingskommissaris. So en gepraat van inspeksies, daar was nou in die nuus gewees dat die departement besig is om addisionele 20,000 inspekteurs as interns aan te stel by die departement. Dit is nou spesifiek vir gevalle soos die om te kyk daarna, maar ook ander gevalle byvoorbeeld, maar so hulle is nou besig om meer menslike hulpbronne te kry om te kyk dat die rekords die regte rekords is wat verklaar word. Wat gebeur of wat is die gevolge as 'n produsent nie die lone verklaar in tydperk nie en wat van daardie produsente
wie ophou boer het. Ja. So sê nou jy het in hierdie finansiële jaar opgehou. Vertel ons. Ja, nee, dit is baie belangrik want daar is maar nou so wat iemand ophou boer as gevolg van 'n sterfte miskien of die plaas het verkoop Of die lewe het net verander. Ja, baie goed verander ja. So hulle moet nie hulle lone aanlyn verklaar nie. Hulle moet aansoek doen om die besigheid, die boerdery te deregistreer by die vergoedingsfonds en dan is daar 'n per hand proses wat gevolg moet word, byvoorbeeld waar die lone slegs vir die tydperk verklaar moet word tot en met die boerdery ophou boer het. Maar nou die produsente wie nie hulle lone verklaar nie, ongelukkig gaan hulle 10% beboet word van die 2024 rekening wat uitgereik word. So as die rekening byvoorbeeld sê R1 miljoen is vir 2024 en hy het nou nie dit verklaar nie en dan byvoorbeeld gaan hy byvoorbeeld 10% en ewen as hy dit sou verklaar het na die tydperk nog geëindig het, dan gaan hy nog steeds beboet word, ja. Hoe werk die appelproses? Is daar een? Daar is 'n appelproses, ja. So wat jy natuurlik eerstens moet jy kan byvoorbeeld appeleer as iets byvoorbeeld as jy byvoorbeeld die lone sê byvoorbeeld ge-e-pos het, laat hulle dit moet verklaar het of jy het dit gepos. So jy moet genoegsame bewyse hê. Eerstens laat dit wel by hulle gekom het en laat jy dit wel ge-e-pos het voor die sperdatum en as hulle vir jou wel 'n boetes uitgereik het, as daar 'n voorgeskrewe vorm wat jy dan nou moet voltooi, byvoorbeeld om te sê, okay, dit is die rede hoekom ek wil appeleer en hier is die nodige bewyse, maar daar is 'n proses wat gevolg kan word. So mens moet kophou met jou administrasie. Dis eintlik wat jy sê en dit is maar wat dit is om 'n besigheid te besit. Veral met e-pos het so daar is 'n ek meen jy kan dit opvolg so daar is bewyse so met 'n telefoonoproep as jy miskien nou byvoorbeeld hulle inbelsentrum gebel het, gaan dit miskien 'n bietjie moeiliker wees. Okay, as jy nou miskien nou nie 'n verwysingsnommer gekry het vir daai telefoon op, maar met e-pos, ek sal altyd voorstel hou afskrif van die e-pos, laat jy wel sekere inligting aan hulle voorsien het. Daar's niks so goed soos iets op skrif nie, né? Presies. Steven sê vir my, wat is die tariewe wat die verskillende boerderye betaal? Breek dit vir my 'n bietjie uiteen. Ja, kyk en die tariewe was hier sien 'n paar jaar gelede. So as ons nou kyk byvoorbeeld na 2024, die twee boerderye wat dieselfde tarief gaan betaal as byvoorbeeld jou gewone veeboer en wat hulle noem grondbewerking en bosbou. Dis maar nou die boerderye wat goed aanplant. So hulle gaan op die stadium gaan hulle R2.51 betaal vir elke R100 wat in lone uitbetaal word deur die boerdery. Maar daai tarief gaan ook verhoog volgende jaar na R2.65 toe. So maar nou as daar nou kombinasies geag as 'n gemengde boer en dan op die stadium gaan hy betaal R1.86 vir elke R100, maar dit gaan verminder volgende jaar na R1.65 toe. Hoekom? Kyk, hulle het nou natuurlik ondersoeke ingestel om te kyk wat is die moontlikheid of wat is die risiko vir 'n werker om seer te kry wanneer hy byvoorbeeld met vee werk of hy doen grondbewerking en bosbou, so dit is. Maar dan kyk hulle ook byvoorbeeld in terme van die hele kategorie van boerderye oor die algemeen hoeveel en wat is die onkostes wat hulle betaal, die vergoedingsfonds, soos aan medies of enige ander vergoeding. So hulle kyk na alles dit en dan besluit hulle maar okay, hoe gaan die tarief gaan dit verhoog of gaan dit verminder? Jy moet sê vir my, is dit opsioneel om die lone te verklaar aan die vergoedingsfonds? Ons almal het natuurlik, ons lewe in 'n vrye wêreld, ons het keuse. Is dit opsioneel of is dit nie opsioneel? Ongelukkig is dit nie opsioneel nie, want in terme van die wet, die COIDA, moet elke besigheid, insluitend ons produsente, moet geregistreer wees met die vergoedingsfonds. So dit is spesifiek om hulle werkers te dek teen enige beserings en hulle moet die lone verklaar. En ek dink dit is ook miskien 'n goeie tyd vir enige produsent om miskien net te kyk hoe hulle geregistreer is met die fonds. Van onthou ek het nou melding gemaak van die verskillende subklasse van as jou boerdery bedrywighede byvoorbeeld verander, kan jy miskien kyk om ook miskien aansoek te doen vir 'n verandering by die fonds en spesifiek ook boerderye wie baie pakhuise het. Hulle moet ook kyk, miskien ondersoek instel om die pakhuis miskien as 'n aparte entiteit te registreer, omdat pakhuiswerkers 'n baie kleiner tarief betaal in vergelyking met die plaas. Ja. Maar ek dink dit is maar ook miskien 'n tyd om na alles te kyk en seker te maak alles is nog korrek. Ja. Ja, daar's niks so goed om net so nou en dan 'n bietjie na die administrasie te kyk nie. So op verskillende plase, verskillende tipe boerderye.
is daar verskillende vlakke van beserings wat kan plaasvind. En dit speel 'n rol, né? Ja, nee, definitief ja. So ek meen daar is maar nog gevalle wat dit byvoorbeeld 'n ou kry byvoorbeeld 'n besering en dan word hy miskien vir 'n paar dae, 'n week of wat afgeboek. Maar ongelukkig is daar byvoorbeeld meer ernstige gevalle ook van hulle werk met masjinerie, met gifstowwe, al daai tipe en wat nogal ernstig en ek baie keer word hulle ook vervoer op die plaas of iewers anders heen en dan is daar ook motorongelukke en ongelukkig as dit maar nou so wat plaaswerkers kan sterf of baie ernstige beserings soos miskien 'n arm verloor of enigiets soos dit. So daai is nou meer die ernstige tipe gevalle en maar hulle moet net altyd seker maak dat die persoon so gou as moontlik gaan vir mediese behandeling en gereeld die dokter gaan sien en dan die persoon se lone betaal, maar hulle kan dan ten minste terugbetaal word vir enige lone wat hulle betaal, maar ook vir die vervoer van die plaaswerker vir mediese behandeling. So daar is daai voordele waarop hulle kan aanspraak maak. Ja, dis wat ek eintlik nou wil vra is, as daar vandag 'n besering op jou plaasvind, wat is daai eerste, kom ons sê 3 of 4 stappe wat geneem moet word? Ja, kyk, eerstens moet jy kyk of dit ek meen hoe ernstig die geval is, as dit nou die persoon sou sy lewe daar kan van kry miskien 'n ambulans so gou as moontlik uit as dit miskien nou nie 'n ernstige geval is nie. Byvoorbeeld dan moet jy nou die verslag voltooi, ek meen wat nou sê hoe dit plaasgevind het en sovoorts. 'n Afskrif van daardie verslag moet gegee word vir die werker wat na die dokter toe moet gaan. Die dokter moet dan nou sien dit is 'n werksbesering en dan nie die boerdery of die beseerde werker verantwoordelik hou vir die rekening nie. En natuurlik dokters hulle soek ook 'n afskrif van die ID en dan tesame daarmee 'n afskrif van die salarisadvies. Kyk, ek meen volgens wet moet dit natuurlik uitgereik word aan enige werker. So dit wys hoeveel die werker gekry het, maar dit bevestig ook dat daar 'n werksverband is tussen die werker en die boerdery en dan moet dit gebruik word om die besering te registreer. En dan is dit maar net 'n kwessie van die werker moet gereeld gaan vir behandeling soos en wanneer die dokter sê hy moet terugkom. Argumentsontalwe, as iemand nou vanoggend na ons luister en hulle dink ek weet nie wat om te doen nie, my goed is deur mekaar, waar begin ek? Wat moet 'n produsent doen wie hierdie boodskap hoor en wat weet ek moet vandag begin om my papierwerk of iets? Wat sal eerste stappe? Kyk, daardie produsente wie miskien hulle papierwerk die afgelope paar jare nou nie op datum gehou het nie. So ek sal voorstel aan hulle moet eerstens die vergoedingsfonds kontak om byvoorbeeld 'n afskrif te kry van die laaste rekening wat uitgereik was, as ook 'n staat van die staat gaan nou wys of 'n balans is wat miskien nog betaalbaar is. Indien hulle dit gekry het, dan moet hulle byvoorbeeld hulle rekords nou bymekaar kry, die lone wat hulle die vorige jare betaal het en dit dan te verklaar vanaf 1 April. Want as die rekening vir die verskillende jare miskien nou 'n bietjie te hoog is, dan kan hulle aansoek doen om dit af te betaal. Dan het hulle daarom nou 12 maande vanaf April maand om dit af te betaal, want dit val dan nou in die nuwe finansiële jaar. Maar daardie wat nou wel op datum is, hulle kan nou net byvoorbeeld hulle betaalstate begin op datum te kry. Kyk, baie van hulle gebruik rekenaarprogramme wat dit nou redelik maklik maak. Maar dan ook, hulle moet seker maak daar is 'n voorgeskrewe vorm wat moet voltooi word. Hulle moet dit voltooi, hulle moet die lone verklaar vanaf 1 April, hulle moet die rekening betaal met die regte verwysingsnommer, dit is ook belangrik, want moenie enigiets anders gebruik nie, want dan kan die betaling miskien nie verskyn nie, en dan natuurlik die brief van goeie stand word uitgereik, wat sê alles is op datum, maar hulle moet rekords hou van enige rekord, want as 'n inspekteur vir hulle sou kom besoek, dan soek die inspekteur afskrif van al die rekords, Steven, baie dankie. Dit is altyd so insiggewend om met jou te gesels. Dankie vir jou tyd vanoggend. Ons praat binnekort weer.